Welkom by nog 'n uitsending van Nuusdag om 8 waar ons jou op die hoogte bring van die belangrikste nuusgebeure uit Johannesburg tot in Bontheuwel en alles tussenin. Ons kyk ook oudergewoonte na wie en wat opsla maak op die sportvelde reg oor die wêreld. En in perspektief so om en by 8:30 praat ons oor twee onderwerpe wat die meeste Suid-Afrikaners raak en dit is belasting en huisrowe. En dan deel ons weer 'n paar foto's van ons kykers, kyk wat die sosiale media netwerke laat gons en hoor jou mening oor warm besprekingspunte. Angelo Agretti spoel al vir meer as 'n week sy mond uit oor politici, regeringsamptenare en voormalige sakevennote. Maar nou word die getuie van die Zondo-kommissie by rasisme betrek. Die kommissie van ondersoek na staatskaping het na 'n klankopname geluister waarin die voormalige Bosasa bedryfshoof rasistiese uitlatings maak. Hy gebruik in die opname onder meer die K-woord wanneer hy na Bosasa se bestuurslede Joe Gumede en Papa Leshabane verwys. You know what, I'll go into that company, I will personally go into that company, with or without permission, and I will f*** each of those f***ers out there. I'm telling you now, I will. Peter! He's an absolute racist. Uses Peter. Brian Otteri. Shivasi. Apparently he's an absolute racist. Oh my God. And he wants to... That c*** just needs a good hiding. Yeah, from one of those c*** to be taken off. Agretti het verlee erken dat hy 'n rasist is. I'm embarrassed of myself. I'm ashamed of myself for ever doing that. But please, just understand the context. No sleep. I was beside myself, and I'm not going to make excuses. You can even hear me slur. I haven't made an excuse about this. But once again, Chair, I am a racist. I agree. Judge me on that. Regter Raymond Zondo het aangedui dat Agretti se rassistiese opmerkings in die klankopname aanstoot gee en onaanvaarbaar is, maar dat dit nie die geloofwaardigheid van sy getuienis sal raak nie. Agretti het verder getuig dat Bosasa hoof Gavin Watson se familie glo probeer het om sy stilswye te koop met tussen 50 en 80 miljoen rand. And this offer, how did this offer deal with your part as to what you were supposed to do? Just said I must not mention anything that would make the company look bad. En so het ook gaan kyk wat die Twitterati oor Agretti se getuienis te sê gehad het. Sy bekentenis het omtrent die tonge los. Nou, ons gaan nou kyk na daardie staatskaping ondersoek wat derentyd 'n gewilde onderwerp op Twitter is. Die groter fokus vandag is egter op Angelo Agretti se rasistiese uitlatings. Party Twitter-gebruikers is woedend en sommige het selfs gesê dat Agretti dieselfde straf as Penny Sparrow moet kry. Daar is 'n paar mense wat glad nie in die gesig gevat voel nie en noem dat hulle nooit met die kras woord groot geword het nie. Joernaliste het kort die jongste verwikkelinge van die Mokgore-kommissie op Twitter bekend gemaak. Meer hieroor net hierna in Nuusdag. En dan het voormalige Mamelodi Sundowns speler Tony Silva glo alles behalwe 'n liefdesbrief aan die voormalige afrigter Pietso Mosimane geskryf. Hy het hom eerder beledig en gekritiseer. Nog 'n kommissie van ondersoek wat vandag opspraakwekkende getuienis aangehoor het, is die Mokgoro-kommissie. Die kommissie ondersoek of staatsaanklaers Nomthobo Jiba en Lawrence Mgwebe geskik is vir hulle poste by die Nasionale Vervolgingsgesag. 'N Voormalige aanklaer van die NVG, Glynis Breitenberg, het vandag getuig dat Jiba se aanstelling nie deur kollegas verwelkom is nie. Sy beweer verder dat Mgwebe vasbeslote was om aanklagte teen die voormalige misdaad-intelligensiehoof Richard Mdluli te laat vaar. Breitenberg sê Mgwebe het nie vertroue ingeboesem as hoof van die spesiale handelsmisdaad-eenheid nie. I had quite a lot to do with Mr. Mgwebe. Prior to that, and I had consulted with him on other matters. He never demonstrated a particular grasp of those issues, and his behaviour while he was in that post also didn't inspire me with any confidence. 'N Voormalige raadslid van die Openbare Beleggingskorporasie, Claudia Manning, het haar getuienis vandag afgesluit. Sy het voor die kommissie van ondersoek getuig dat die OBK se raad verdeeld was oor die aantuigings teen die voormalige uitvoerende hoof Dan Machilam.
Daar word beweer dat Machila, 'n maatskappy waarin die OBK belê het, genader het om sy vriendin se skuld van R300.000 af te betaal. And although the majority decision was that the board accepted the bona fides of the CEO and expressed their unhappiness with the way he dealt with the matter of the 300,000, believed that he had performed his duties in accordance with what our expectations were, and so the view was that he should be allowed to continue his work. Die gesin van Kaapstad het 'n belofte wat hulle jare gelede gemaak het, nagekom. Hulle het die lewe van 'n smous drasties verbeter. Die gebaar gee gestalte aan Ubuntu en lok wyd reaksie uit. Bongani Polo woon in Khayelitsha en vervoer was vir hom 'n daaglikse stryd. Hy verkoop big issue tydskrifte in Noordhoek. 5 jaar gelede het die olievuur gesin vir Polo bevriend by 'n kruising en 'n belofte gemaak. Hy het gedink die belofte sal nooit nagekom word nie en dat hy nooit 'n minibus van sy eie sou besit nie. And so now we are giving you this one. That day for me it was a big day. It was a surprise day. I never thought maybe I can receive a car for free, but the miracle from God, it happened. He was such a lovable guy. He's got such a beautiful smile and he really interacted with us. She said to Bongani first, "Bongani, we're going to give you this car one day." And he didn't think it was possible. And we just somehow knew that one day we would be okay. Polo is die broodwinner vir sy vrou en kind. Hy dink die olievuur het gewys wat Ubuntu is en hoop ander Suid-Afrikaners sal dieselfde doen. Ons bly by die onderwerp van barmhartige Samaritane en Ubuntu. So, ons het gaan kyk hoe ons sosiale media volgelinge oor Ubuntu voel en of hulle barmhartige Samaritane is of minstens iemand ken. Nou die vraag wat ons spesifiek op Facebook en Twitter gevra het is: dink jy mense doen nog goeie dade met die idee van Ubuntu? Een van ons volgelinge het laat weet op die platteland help mense mekaar gereeld. Nog iemand vertel van kerspakkies wat hulle oor Kersfees by hospitale uitdeel. Op Twitter deel mense ook hulle siening met die hashtag Ubuntu. Daar is mense wat die beginsel van Ubuntu verduidelik en sê mense moet uitreik na ander en daar is ook mense wat hulle verhale van Ubuntu deel. Van die deelnemers aan ons meningspeiling op Twitter glo die helfte dat Suid-Afrikaners nog goeie dade doen met die idee van Ubuntu. 57% van die Facebook-deelnemers stem saam. Dit gons in politieke kringe nadat die DA se voormalige hoofsweep in Mfuleni, Simon Nkosi, eers bedank het en toe beweer het dat daar planne is om vir Musi Maimane uit die kussings te lig. Die DA-leier se gewildheid is glo aan die kwyn, soos die party een krisis na die ander moet hanteer. Sal Maimane daarin slaag om meer as 22% van die stemme in die algemene verkiesing vir sy party te verseker? Gerugte wil dit hê dat dit die groot toets vir Maimane sal wees en 'n bepalende faktor vir sy rol in die DA. Die DA se nasionale leierskap ontken die gerugte dat Maimane se dae as leier van die party getel is. Nkosi sê egter hy het vertroue in Maimane en in die DA verloor en daarom verlede week bedank. There's a group of people that campaigning going around says not okay, fine on the next provincial and national congress. Musi needs to go out. I know of it. We've been contacted so many times. Nog 'n politieke party word gekastei vir sy verkiesingsveldtog materiaal. Eers is die DA gekritiseer oor 'n reklamebord wat beweer die ANC maak die land dood. Nou word die ANC gekap en daarvan beskuldig dat hy die uiterlike voorkoms van 'n jong vrou gebruik om stemme te werf. I appreciate the fact that the government have sort of laid a basis for restructuring access to water and electricity in the rural areas and social grants for people who are vulnerable. I come from Spreadview. We didn't really have parks, you know, the roads were bad. But now when you go there, things are better. There's a beautiful park there now, which is great. So I'm not surprised that that is the image that they used. I think they briefed a ad agency and a aesthetics matter
And they still think that they are dealing with an unsophisticated electorate. And therefore, you know, you bring a pretty girl out there to sell a message that speaks about dismal performance of PACs. And the message, because it looks pretty, it will sell. I'm very happy that social media is engaging with it. So het die ANC 'n fout gemaak met die video? Word 'n vrou se seksualiteit uitgebuit? Die party dink nie so nie. Or is it because of a social status that actually raises an uproar that she's a model? And we don't look at the social status. We engage with people, we don't script them. And they express their view about democracy. There is no denigration of women in that particular video, either in a particular way and so on. 700,000 nuwe kiesers is tydens die finale registrasienaweek geregistreer. Die meeste van hulle is jong mense. KwaZulu-Natal het die meeste nuwe kiesers geregistreer, gevolg deur Gauteng en die Ooskaap. Nuusdag het gaan inloer hoe die situasie in die Vrystaat verloop het. Die Onafhanklike Verkiesingskommissie in die Vrystaat sê, hoewel die provinsie die tweede laagste registrasiesyfer in die land het, is hulle steeds opgewonde oor veral die aantal jong mense wat besluit het om te registreer. The majority of those who came to check and to register come within the age range of 20 and 29. And it is very encouraging where your majority of people who come to the stations to check whether they are registered and to update their particulars, come from that. It means, therefore, that the young people heeded our call to come in their numbers. Die kommissie sê daar was min voorvalle van intimidasie en geweld oor die naweek in die Vrystaat en het opnuut benadruk dat inwoners toegelaat moet word om hulle demokratiese reg om te stem uit te oefen. When we open stations, we do so to allow people to exercise their democratic right, that is to vote and to decide who lead them. And it is unfortunate that when we do so, segments of our community want to exercise their right as well to protest. While we respect that, we also at the same time appeal to them to ensure that those who also want to exercise their right to register and to vote are given a chance to do so. Die kommissie sê intussen dat hulle slaggereed is vir die tussenverkiesing wat môre in wijk 47 in Bloemfontein sal plaasvind. Maak Steenbok vir Nuusdag in Bloemfontein. Duisende klein flaminkkuikens is deur die privaat speeder en foliefebber Mike Bolhuis onder die vlerk geneem. Die Kamfersdam pan buite Kimberley het opgedroog weens die droogte en swak munisipale bestuur. En vir die klein flaminkkolonie was dit rampspoedig. Die volwasse flaminke kon wegvlieg, maar meer as 3000 kuikens is vir dood agtergelaat. Bolhuis het 'n video van die geveerde vriende se verknorsing gesien en besluit homself in te spring om hulle te red. Meer as 2000 kuikens is reeds na sy plot buite Pretoria gebring. Vrywilligers voer die voeltjies elke 3 ure. Sodra hulle aangesterk het, sal hulle weer verskuif word. Ek gaan die hele Kimberley se stadsrade, almal van hulle, die natuurbewaring, die myne betrokke en die infrastruktuur daar deeglik ondersoek. Want die oogpunt is om 'n disaster project in plek te hou. Met ander woorde, as so iets weer gesien word, kan ons gekontak word. Ek wil dit run, ek wil dit beheer, saam met gedissiplineerde entiteite en spesialiste. Ons wys vanaand foto's uit Noordwes, die Weskaap, die Ooskaap en selfs so ver as Mosambiek. Stuur gerus jou foto's via ons verskeie platforms op sosiale media netwerke of e-pos dit na info@nuusdag.co.za. Dit mag dalk soos 'n standbeeld lyk, maar hierdie vreemde wit padda is in Winston Speelman van Uitenaar se tuin gevind. Hy wil graag weet watter spesies dit is. Daar kan iemand vir ons laat weet. Die Kaap het nog nooit teleurgestel nie en Paula Kutsie het hierdie foto gestuur waar die son 'n rooi bank maak wat oor die strand hang. Van
Vanuit Denysville het Guy van der Merwe ook een sonsondergang oor die Valdam vastgevang. Buiten die grenzen van Zuid-Afrika kon Johan Roo vir ons die foto neem van een sonsondergang oor die Beleenstrandmeer in Mozambique, net voor een wolkbreuk. En Pieter Tinderholm is dankbaar vir die reën in Christiana in Noordwes.